Right, ek wil gou-gou 'n video maak vir ouens wat net wil oefen op TradingView met 'n paper account. Dit is soos speel online poker met net chips wat nie geld agter hulle het nie, met ander woorde. Okay. Jy gaan na tradingview.com en dan maak jy vir jou rekening oop. Dit is 'n gratis rekening. Jy hoef nie die paid accounts te vat nie. En dan beland jy op hierdie bladsy. Dis die home bladsy. Dan druk jy op hierdie drie streepies hierso, dan druk jy op products en dan druk jy op supercharge. Alright, my kaart is nou op Bitcoin, maar jy kan jou kaarte hier verander. As joune nie op Bitcoin is nie, dan druk jy BTC USDT.P en jy klik op hierdie ene Bitcoin Tether is Perpetual Contract deur Binance. Klik op hom. Dis op hom wat ons speel. Maar okay, jy kan op baie ander kaarte ook speel. Is nou maar net. Dis waar ons speel. Alright, dan gaan jy hier na jou trading panel toe. Klik op die trading panel. Hierdie ding kan jy nou op en af trek of groot maak en kleiner maak daarso. Ek trek hom net 'n bietjie af, dat julle kan sien. En dan as jy onder hierdie The Leap gaan, kan jy sien jou eerste blokkie is paper trading. Klik daarop. En dan connect aan paper trading. Okay, en dan gaan jy na hierdie nut toe. Okay, joune sal nou vir jou so pop-up gee. Dis hierdie pop-up. Dan sê jy include commission en kom ons maak die commission 0.07%. Okay. En want dit is die kommissie wat dit is op Binance. Onthou, dis 0.07% vir 'n koop en vir 'n verkoop. So dis eintlik 0.14%. Okay, en dan druk jy save. En dan gee hy vir jou 'n helse lont geld. Ek dink hy gee vir jou R100 000, maar as jy dit wil verander, sê maar jy wil nou net eers met R10 000 speel, dan druk jy reset account en jy druk hier in hoeveel jy mee wil speel, sê maar jy wil met 1000 speel of 10 000 en reset. Dan hier is jou balans en daar is jou equity en daar is jou profit and loss terwyl jy speel. Jou equity is jou balans minus of plus jou profit of loss. Ok, dan druk ons hom daar af en dan kan jy koop en verkoop en te kere gaan. Jy kan die ander video's kyk dan oor TradingView wat vir jou mooi wys wat alles op TradingView aangaan en dan kan jy aangaan met jou paper trading. En dan hoop ek julle maak groot geld en dan wanneer julle geoefend is, dan gooi jy jou geld in. Okay, bye.